Hi, baie welkom by vandagse bespreking van ons weeklikse les, Psalm SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die Psalms en ons is hierdie week by les 9. En les 9 se onderwerp vir hierdie week is geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Ons geheetekstvers vir hierdie week is in Psalm 118 vers 22 en 23 en dit lees: Die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Dit het van die Here gekom. Dit is wonderbaar in ons oë. Ek lees weer Psalm 118 vers 22 en 23. Die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Dit het van die Here gekom. Dit is wonderbaar in ons oë. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lessies deur te gaan en op te som. Mag U asseblief tot ons harte spreek. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie welkom. Dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Maandag 26 Februarie. Die leidende Messias. In die les vir ons moet kyk na Psalm hoofstuk 22 en Psalm 118 vers 22, dan vra dit, hoe is die Messias behandel deur diegene wat hy gekom het om te red? Psalm 22 lees soos volg. Vir die musiekleier op die wysie van die hert van die dageraad, 'n Psalm van Dawid. My God, waarom het U my verlaat? Ver van my hulp, van die woorde van my gebrul. My God, ek roep bedags, maar U antwoord nie, en snags, en ek kan nie swyg nie. Toch is U die Heilige wat woon onder die lofsange van Israel. Op U het ons vaders vertrou. Hulle het vertrou en U het hulle uitgered. Hulle het U aangeroep en het ontvlug. Op U het hulle vertrou en nie beskaamd gestaan nie. Maar ek is 'n wurm en geen man nie. 'N smaad van die mense en veracht hierdie volk. Almal wat my sien, spot met my. Hulle steek die lip uit, hulle skud die hoof en sê, laat het aan die Here oor, laat hy hom red, laat hy hom bevry, hy het mos behaal in hom. Ja, U is dit wat my uit die moederskoot uitgetrek het, wat my veilig laat rus het aan my moederse bors. Aan U is ek oorgegee van die geboorte af, van die skoot van my moeder af, is U my God. Wees nie ver van my af nie, want die nood is naby, want daar is geen helper nie. Baie stiere het my omsingel, sterkes van Basan het my omring. Hulle het hulle mond teen my oopgespalk, soos 'n leeu wat verskeer en brul. Ek is uitgestort soos water, al my beendere raak los, my hart is soos was geword, dit het gesmelt binne in my ingewande. My krag is verdroog soos 'n potskerf, en my tong kleef aan my verhemelte, en U lê my neer in die stof van die dood. Want honde het my omsingel, 'n bende kwaaddoeners het my omring, hulle het my hande en my voete deurgrawe, al my beendere kan ek tel. Hulle kyk, hulle sien met welgeval op my neer, hulle verdeel my klere onder mekaar en werp die lot oor my gewaad. Maar U, Here, wees nie ver nie my sterkte, maak toch gou om my te help. Red my siel van die swaard, my enigste uit die mag van die hond. Verlos my uit die bek van die leeu, en uit die horings van die buffels het U my verhoor. Ek wil U naam aan my broers vertel, en die vergadering U prys. Julle wat die Here vrees, prys hom. Al die nakomelinge van Jakob vereer hom. Ja, vrees hom, al die nakomelinge van Israel, want hy het die elende van die elendiges nie verag of verfoei, en sy aangesig vir hom nie verberg nie. Maar hy het gehoor toe die hom aanroep om hulp. Van U kom hy lof in 'n groot vergadering. Ek sal my geloftes betaal in teenwoordigheid van die wat hom vrees. Die ootmoedige sal eet en versadig word, hulle sal die Here prys wat na hom soek. Mag julle hart vir ewig lewe. Al die eindes van die aarde sal daaraan dink en hulle tot die Here bekeer, en al die geslagte van die nasies sal voor U aangesig bid. Want die koninkryk behoort aan die Here, en hy heers oor die nasies. Al die grootes van die aarde sal eet en aanbid. Almal wat in die stof neerdal, sal voor sy aangesig kniel, en hy wat sy siel nie in die lewe kan hou nie. 'N nageslag sal hom dien, dit sal vertel word van die Here aan die volgende geslag, hulle sal aankom, en sy geregtigheid verkondig aan die volk wat gebore word, want hy het dit gedoen. Dan kyk ons na Psalm 118 vers 22, wat natuurlik deel is van ons geheetekstvers vir hierdie week, wat lees, die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Nou, hierso sien ons in Psalm 22, word gepraat van die leiding van die Messias, sy innerlijke wroeging,
en die angstwekkende gevoel van hierdie scheiding, hierdie versaking, scheiding tussen hom en zijn vader. Nou, ons het gezien dat dit is koning David wat het geskryf het, want vers 1 sê vir ons, vir die musiekleier op die wysie van die hert van die dageraad, 'n psalm van David. Maar toch, sien ons dat die besonderhede van hierdie psalm is nie met die lewensgebeure van David so nie. Dit het nie met hom gebeur nie. Hy het nie deur hierdie leiding gegaan nie. Maar ons sien dat het 100 pas by die gebeure van Christus toe op die kruis gehang het. Toe Jesus op die kruis hang het, het die ganse mensdom se sondes op hom geneem. Maar dit wat vir hom die ergste was, was die scheiding met sy vader. As ons dink aan die verrykende aard, die alles oortreffende eenheid van die vader en die seun. Bijvoorbeeld Johannes 10 vers 30, waar Jesus sê, ek en die vader is een. Johannes 1 vers 1 en 2 wat sê, in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Hierdie eenheid wat verbreek was, toe Jesus die sonde van die wêreld moes gedra het. In sy absolute versakenheid plaas Jesus homself steeds onvoorwaardelik in die Vader se hande, ten spyte van die afgronde van wanhoop wat voor hom wegsak. Ons lees in die Koning van die Eeue bladsy 753 die volgende: Op Christus as ons plaasvervanger en verlossingssekerheid is die ganse mensdom se sonde afgeskuif. Hy is as die oortreder beskou. Sodoende kon hy ons van die veroordeling van die wet bevry. Ja, die skuld van al Adamse nageslagte het swaar op hom geweeg. God die Vader se toren teen die sonde, die verskrikkelike openbaring van sy afkeer in die sonde, dit het die Seun met afgryse gevul. Hierdie mense wat Jesus kruisig word beskryf as stormende beeste, brullende leeus en honde, wat die wreedheid, die gevoelloosheid, die vyandigheid hierso verteenwoordig. En Jesus self word beskryf as 'n wurm. Psalm 22 vers 19 lees ons: Hulle verdeel my klere onder mekaar en werp die lot oor my gewaad. En dis presies wat gebeur het met Jesus in Matteus 27 vers 35 en nadat hulle hom gekruisig het, het hulle sy klere verdeel deur die lot te werp, sodat vervul sou word wat deur die profeet gespreek is. Hulle het my klere onder mekaar verdeel en oor my gewaad die lot gewerp. Maar Psalm 118 vers 22 sê: Die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Jesus het die hoeksteen geword van 'n nuwe tempel. Na sy opstanding uit die dode, het hierdie einste verworpe Messias die bron van verlossing vir God se volk geword. Hoewel Jesus die verwerping van die mensdom moes deurmaak, het God die Vader sy Seun verheerlik deur hom die lewende hoeksteen van die Here se geestelike tempel, die kerk, te maak. Hierdie steen is God se werktuig ter verlossing van die mensdom. Enigeen wat dus vir Jesus verwerp, verwerp die een wat eendag God se oordeele gaan bring. Dan is hier 'n gedagte waaraan u kan dink. Vir elke sonde wat jy ooit gepleeg het, het Jesus die straf op Golgotha gedra. Hy het dus namens jou gelei. Hoe behoort hierdie wete jou handel en wandel te beïnvloed? Of anders gestel, waarom behoort sonde vir jou so afskuwelik te wees? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie kykie op dit wat Jesus deurgegaan het op die kruis. Ons sal seker nooit in volle kan besef dit wat Jesus deurgegaan het nie. Vader, wat U moes deurgaan om U Seun so te sien ly vir sondaars nie. Maar Here, ons kan U net loof en prys vir die openbaring van U groot liefde vir ons. En U dank en U loof en prys. Maar Here, ons wil nie net woorde na U toe bring nie, maar ons wil ons hele wesens na U toe bring, ons liggaam, ons tyd, ons besittings. Ons alles, Here, wil ons voor U voete neerlê, U wat vir ons gesterf het, U wat die koningskap verlaat het en die lam geword het, U se bloed vir ons gestort is.
Heere, ons gee ons alles aan U. Ons bid U, Heere, asseblief, kom herskep ons harte. Kom vul ons met U Gees, was ons skoon met Jesus' bloed. Ons pleit dit in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer, Godsryke seën.